word verspreid dat enstowwe microskyfies bevat, wat het moontlik maak om alle bewegings van mense te monitor of na te spoor. Maar daar is geen microskyfie in enige enstof nie. En daar is geen bewyse wat hierdie beweringe kan staaf nie. Die ontvangs van een enstof kan niemand in staat stel om mense te volg nie. Enstowwe gaan deur streng kliniese toetse deur die vervaardigers daarvan en die regerings van die lande waar dit ontwikkel word. Ook in Suid-Afrika deur SAHPRA. Indien daar enige microskyfie in enige enstof is, sal dit nie deur SAHPRA goedgekeur word vir gebruik in Suid-Afrika nie.